Goeiemôre graad 10s, baie welkom by die 4de les van aanlyn skool. Ek hoop dit gaan goed met julle almal. Ek hoop julle is veilig en gesond en ek hoop dat jy aanlyn skool darm so 'n bietjie geniet ook en dat die huiswerk nie te veel is nie. In vandag se les gaan ons kyk na die voedseltoetse en hierdie voedseltoetse is baie belangrik vir jou eksamen sowel as praktiese. Julle gaan ook 'n SPA doen oor een van hierdie toetse, so dit is belangrik dat jy al die inligting daarvan het. En dit is maar net om te kyk hoe weet ons watter een van daardie organiese verbindings wat ons nou van geleer het in die vorige les kom actually voor in watter tipe kosse. So ons gaan bietjie na kyk. Hier het ek dit net vir jou uiteengesit want dit kom nou uit die koolhidrate gedeelte en die lipiede gedeelte en die proteïene gedeelte. So ek het net die bladsynommers in jou handboek vir jou uiteengesit dat jy kan terugblaai soontoe en kan seker maak dat jy dit ordentlik leer. Nou in elke toets toets jy vir iets spesifiek. Daar is 2 koolhidrate waarvoor ons toets, stysel en glikose. En om te toets het jy 'n indikator nodig. So jy gebruik jodium om vir stysel te toets en daardie toets kan jy op bladsy 27 van jou handboek vind. So die tabel sit dit maar net vir jou uiteen, omdat dit baie belangrik is dat jy dit leer vir toetse en eksamen en dan ook vir jou SPA gaan jy al hierdie voedseltoetse leer en een van hulle in jou SPA kry. So dis belangrik dat jy weet waar dit in jou handboek is, watter indikator gebruik word en presies waarvoor ons dan toets. Hulle kan ook byvoorbeeld vir jou vra, jy gebruik feeling A en B, waarvoor word daar getoets, so dan moet jy weet dis glikose, so hierdie 2 kolommetjies hardloop dan saam. Goed, so nou gaan ons 'n video kyk, wat dit net vir jou gaan wys. Ek is obviously nou nie saam met jou in die klas om dit vir jou te wys nie, so hierdie video gaan net vir jou wys, hoe hierdie toetse gedoen word. In this video, we're going to be looking at the tests we do for different biological molecules, sometimes just known as food tests. We're going to be investigating fruit juice, egg whites, starch, regular cooking oil, and we're also going to use distilled water as a control. The principle behind this is basically to find out if those different samples contain biological molecules such as starch, protein, etc. In order to do that, we're going to need to use DC-PIP, ethanol, Benedict's reagent, Payara, and also iodine. Let's start with the iodine test, which is the test for starch. First, take your iodine solution and add it dropwise to each of your samples. Notice that the iodine is a kind of orangey colour, and when we add it into our samples, that orangey colour remains, until we add it to the starch solution, and there's a clear blue-black change in colour. We continue adding this to all of our samples, and amongst all of them, starch is the only one that shows a positive result. So to summarise, we use iodine to test for the presence of starch. You add it dropwise to each of your samples, and it turns blue-black if starch is present. Next, let's look at the Payara test for the presence of proteins. Take your Payara solution and add it dropwise to each of the samples. If we give it some time for the reaction to take place, we can see in the egg white it turns a sort of purplish violet colour, and that suggests that protein is present. So to summarise, use Payara solution to test for the presence of proteins, add it dropwise to your samples, and it'll turn purple or lilac colour if protein is present. The Benedict's test is the test for reducing sugars. Glucose is an example of a reducing sugar. First, you take your Benedict's reagent and you add it dropwise to each of your samples. It's a good idea to label each of your samples for this test because you're going to need to put them into a water bath and they might get mixed up. For your water bath, there's a number of ways to do it, but the easiest way is to just boil the kettle and fill up a beaker with hot water. Put each of your samples into the water bath and then wait for a while.
It does take some time for a reaction to occur, but if we watch this speeded up, you can see that one of our samples is clearly turning a kind of yellowy orange colour, and this indicates the presence of a reducing sugar. When we put them back into the test tube rack, we can see that fruit juice is the only one that's actually reacted to this, suggesting that it contains reducing sugars. So, to summarise, we use Benedict's reagent to test for the presence of reducing sugars. Add several drops to your samples and then put them into a water bath. Depending on how much reducing sugar is present, it'll first turn green, then yellow, then orange, and it could form a brick. So daar sal jy sien die verskillende hoeveelhede glikose in 'n proefbuis of in 'n sampel gaan dan vir jou 'n ander reaksie gee. So daar's 'n klomp kleure wat positief kan wees. Dit hang af van die hoeveelheid glikose in die monster wat jy besig is om te toets. Brick red precipitate if there is a lot of sugar present. The ethanol emulsion test is the test for the presence of fats. First, you need to measure out 2 centimeters cubed of ethanol and pour that into each of your samples. With each one, you need to shake it vigorously. After you've shaken your samples, add 2 centimeters cubed of water and then observe the changes. Here in our oil sample, you can see this sort of white cloudiness formed. This is what's known as the emulsion. To summarise, we use the ethanol emulsion test for the presence of fats. Add 2 centimeters cubed of ethanol and then shake, followed by 2 centimeters cubed of distilled water. A white emulsion forms if fats are present. We use DC-PIP or DC-PIP to test for the presence of vitamin C. Fill your test tubes up with DC-PIP without your samples present in them. Then, add your samples into it drops at a time and shake as you're doing it. The DC-PIP might turn pinky purple first. This is because of the acidity and doesn't reflect vitamin C being present. Hierdie toets word nooit getoets in 'n SPO of in 'n eksamen nie. Dis sometimes Keep adding your sample and shaking. If vitamin C is present, you'll notice that your DC-PIP turns colourless. Repeat this process for each of your samples. When we make a final comparison, we can see that the fruit juice is the only one that has turned the DC-PIP colourless. So, we use DC-PIP to test for the presence of vitamin C. We add our sample to DC-PIP while shaking it, and the DC-PIP will turn colourless if vitamin C is present. Goed, en het ek net die opsommings uit jou handboek uit vir jou gehaal, sodat jy kan sien koolhidrate word getoets met jodium, positief maak 'n blou-swart kleur, negatief oranje-geel, en daar is die sketsie vir jou. Jodium oplossing word bygevoeg en daar gee hulle vir jou die kleurverandering, positiewe toets sowel as negatief. Dan dieselfde vir ook 'n koolhidraat, as ons glikose toets, toets ons met Feeling se A en B oplossing en Benedict se oplossing kan jy ook gebruik. Dit word in 'n waterbad gedoen, so daar moet jy net oplet dat dit eers verhit moet word. Ons verhit nooit die proefbuis direk nie, so ons sit dit binne in die waterbak en daar is 'n positiewe toets sowel as negatief vir albei van hulle. Onthou hier is 'n klomp kleure want dit hang af hoeveel glikose gevind word in die oplossing. Dit sal 'n reeks kleure dan vry stel. Dan die etertoets kan jy doen. Dit is waar jy dit dan meng en jy sal dan op die filtreerpapier daar die oliemerk sien, soos dit is maar 'n vetkol. Jy kan dit ook met water meng om te kyk of daar 'n olielaag op dryf en hulle het ook dan vir jou die ethanol toets in die video gewys. Proteïene gebruik ons Emulsion se reagens en daar word ook vir jou die positief en negatief gewys. En dan kan jy ook 'n periode toets doen soos wat hulle in die video gewys het. Goed, en dit is dan al vir die voedseltoetse.
Die les vandag is lekker kort, want jy het ongelukkig 'n hele klompie huiswerk. So gebruik asseblief die res van hierdie periode om solank met jou huiswerk te begin. Ek en jy sal dit dan donderdag merk. Dis onderwerp 1 se vrae op bladsy 45. Dit gaan van vraag 1 tot 6, so dis net daai een bladsytjie sin. Baie belangrik vir my is ons 2 tipe grafieke om te teken in hierdie oefening. So maak asseblief seker dat jy dit baie deeglik doen, want ek wil dit graag saam met jou merk die volgende les en seker maak dat jy alles het wat jy moet hê in 'n grafiek. Soos julle weet, is hulle baie lief vir grafieke in julle toetse en eksamens. So ek wil dit graag deeglik met jou merk. Ek gaan nie net vir jou die memo gee nie. Ek gaan vir jou ook uitwys wat alles daarin moes gewees het, dat jy baie seker is dat jy jou grafieke ordentlik doen. Jy sal ook sien, een is 'n sektordiagram, wat beteken jy gaan jou gradeboog moet gebruik. Ons het al so enetjie geoefen in die klas. So blaai maar terug as jy nie lekker die berekeninge kan onthou nie, maar ek wil graag hê dat jy nie net wag vir die volgende les om 'n memorandum te kry nie. As jy dit dan net so oorteken in jou boek, dan defeat dit bietjie die purpose. So asseblief kyk of jy tussen vandag en môre 'n poging kan aanwend om die grafiek regtig tot die beste van jou vermoë te doen, dat wanneer ek dit saam met jou nasien, dat jy mooi kan sien waar jy foute gemaak het en hoe om hulle dan reg te stel. So asseblief as jy ordentlik aandag kan gee aan die 2 grafieke, jy moet al die vrae doen van vraag 1 tot 6, maar as jy asseblief ekstra moeite en aandag kan gee aan die grafieke, dat ek dit saam met jou kan nasien en dat ons seker kan maak dit is reg. Dankie graad 10s, geniet julle dag en dan gesels ons weer donderdag.